Goeiemôre liewe broer en suster. Welkom by vanoggend se erediens, diens waar ons weer die voorreg het om die nagmaal saam te vier. Daar is sekere woorde in ons geloof wat vir ons groot woorde geword het. Woorde waaraan ons baie keer soms te veel waarde heg, wat amper half ons te swaar raak om te dra. Ek dink die woordjie heilig is een van hierdie woorde. Die woord heilig en ons begrip van dit is vir my een van die moeilikste begrippe in ons geloof en een wat ons ook die maklikste skeef trek. Wanneer ons die woord heilig hoor, dan dink ons maklik aan iemand wat besonder geestelik is. Iemand wat amper half verhewe bo ander gelowiges uitstaan. Iemand wat altyd sterk is, wat altyd reg optree, altyd alles uitgesorteer het. Wanneer die woordjie heilig in die Bybel gebruik word, dan word dit gebruik om 3 verskillende dinge te beskryf. Ons hoor hoe God se heiligheid beleef word deur die mense, dan beskryf hulle God as 'n heilige God. Ons hoor ook hoe God vir hom 'n heilige volk berei. En dan hoor ons hoe God se gees dan ook beskryf word as die Heilige Gees. In ons eie taal praat ons baie maklik van heilige oomblikke of heilige plekke of ander dinge in ons lewe wat vir ons 'n heilige betekenis het. Maar ergens langs die pad het baie van ons begin dink dat heiligheid iets vir die geestelike elite is, vir die mense wat nader aan God leef as die res van ons. Wanneer Petrus sy brief skryf vir die gelowiges daar in die vreemde wêreld, dan skryf hy nie aan heilige mense in daai opsigte nie, hy skryf vir gewone mense. Mense met vrese en vrae, mense wat nog besig is om te leer wat dit beteken om Christene te wees, mense wat struikel, maar steeds probeer getrou bly in hulle moeilike wêreld. En dan sê hy vir hulle die volgende wat ons nou gaan saam lees uit 1 Petrus 1 van vers 13 af. Wees daarom verstandig, wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het, toe julle God nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. As mens hierdie teksgedeelte so 'n paar keer vir jouself oor en oor gaan lees, dan begin 'n mens al meer besef dat heiligheid nie iets is wat net vir 'n paar uitsonderlike gelowiges is nie. Dit is die roeping van elkeen wat aan Jesus behoort. Maar wat beteken dit dan vir ons? Ons moet probeer om hierdie woordjie heilig te verstaan, want ek dink as ons dit nie verstaan nie, dan gaan ons dit of vrees, of ons gaan dit vermy, of ons gaan dit probeer namaak, en as ons dit namaak, dan is dit ook nie eg nie. Daarom begin Petrus nie by ons heiligheid nie, hy begin by God se. Dit help ons dalk verstaan, as ons gaan kyk oor hoe God se heiligheid uiteindelik ons verstaan van hoe ons heiligheid werk, gaan interpreteer. Wanneer die Bybel sê God is heilig, beteken dit iets baie groter as bloot net dat God moreel perfek is. God se heiligheid beteken daar is niemand soos wat hy is nie. Hy is uniek, vol heerlikheid, vol waarheid, vol reinheid, vol liefde en vol lewe. Alles in God is suiwer, alles in hom is heel en volmaak, alles in hom is volkome mooi.
Die profeet Jesaja het 'n fraksie van hierdie heiligheid van God beleef toe hy daar by hom in die troonkamer was, toe hy deur God as profeet geroep is. Hy sê in Jesaja 6, ek lees vir ons van vers 1 af, in die jaar van koning Usia se dood het ek die Here gesien. Hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed het die tempel gevul. By hom was daar serifs om hom te dien. Elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy gesig bedek, met 2 sy voete en met 2 het hy gevlieg. Die serifs het mekaar telkens toegeroep, heilig, heilig, heilig is die Here, die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Hulle het so hard geroep, dat die deure in hulle kosyne gerammel het, en die tempel vol rook geword het. Toe het ek uitgeroep, dit is klaar met my, ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein, en ek woon onder 'n volk, van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here, die Almagtige. Jesaja sien die Here op sy troon. Hy hoor hoe die serifs roep, heilig, heilig, heilig is die Here, die Almagtige. Die tempel bewe soos wat dit deur rook gevul word. En Jesaja se eerste reaksie is nie om iets slims te sê of iets wonderbaarliks te doen om die Here te beïndruk nie. Hy word stil. Dit is wat gebeur wanneer 'n mens bewus raak van God se heiligheid. Jy word stil. Jy besef, God is nie maar net 'n groter weergawe van ons nie. Hy's anders, verheerlik, heilig. Dit verdiep net die absolute wonder van die evangelie wat ons ontvang in Jesus Christus, want hierdie heilige God bly nie ver van ons mense af nie. Ten spyte van ons gebrokenheid, ten spyte van ons sondige natuur, hy kom nader. In Jesus sien ons hoe God sy heerlikheid hier teenwoordig maak. Ons sien hoe sy heiligheid lyk wanneer hy, die heerlikheid van God self, tussen mense hier op aarde begin beweeg. In Jesus raak God melaatse mense aan. Hy sit by tafels saam met tollenaars en sondaars. Hy roep kinders nader en hy seën hulle. Hy huil self saam met die mense wat treur. In nederigheid gaan staan hy op sy knieë en hy was mense se voete. Hy vergewe mense wat hom te nakom en hy spreek hulle vry. En uiteindelik gee hy homself in die mees onbaatsigtigste manier deur sy lewe af te lê. Die heiligheid van God word sigbaar in die liefde wat Jesus openbaar. En daarom is heiligheid nie iets wat op 'n koue afstand in ons lewe teenwoordig is nie. Dit is die volheid van God se teenwoordigheid en sy karakter wat naby aan jou en my kom. Daarom sê Petrus, die God wat heilig is, roep julle om aan hom te behoort, om syne te wees. In werklikheid hoor ons dan dat die heiligheid begin by ons behoort aan God. Petrus sê reeds in die begin van sy brief, as hy hierdie gelowiges groet, julle is uitverkies. Julle is deur die Gees van God geheilig. Julle is besprinkel met die bloed van Jesus Christus. Met ander woorde, voordat heiligheid ooit 'n opdrag geword het, was dit heel eerste 'n geskenk wat vir ons gegee is. God sê nie vir ons, gaan maak jouself heilig, sodat jy my mens kan word nie. Hy sê, julle is nou my mense,
leef nou as mense wat aan my behoort. Wanneer ons dan dink oor wat heiligheid vir ons beteken en wat dit beteken om heilige mense te wees, dan hoor ons dan mos duidelik dat dit beteken om afgesonder te wees vir God. Om op sy gesit te word en te sê, ons is God se mense. Om aan God toegewy te word en toegeëien te word deur God self. Dit is soos die heilige tempelgereedskap vir die Jode aan God behoort het. En soos wat God die Sabbatdag geheilig het, hy het hierdie dag vir homself afgesonder. Soos wat God heilige oomblikke met karakters in die Bybel gehad het, deur hierdie oomblik met hulle af te sonder. So behoort gelowiges aan God. Geheilig vir God. Om aan God te behoort, heel eerste te behoort, het dan 'n bepaalde uitwerking op ons lewe. Ek hou daarvan om op 'n praktiese manier daaroor te dink. Die van julle wat in 'n huwelik is of selfs dalk in 'n verhouding of 'n goeie sterk vriendskap, weet wanneer 'n mens vir 'n ruk lank so saam met iemand op 'n intieme manier begin leef, dan begin 'n mens op 'n stadium soos mekaar ook optree. Mens neem mekaar se gewoontes en sê goedjies aan. Mens verstaan mekaar se harte makliker. Mens praat dieselfde taal amper tot op so 'n punt dat 'n mens mekaar se sinne kan voltooi. Heiligheid vir ons as mense is dit wanneer ons so naby aan Jesus begin leef. Wanneer sy lewe so naby aan ons kom dat dit stadig begin sigbaar word in ons lewe. Dit gebeur nie oornag en perfek nie, maar op 'n werklike manier. Daarom is heiligheid veronderstel om dikwels ook binne in die gewone dinge van die lewe te gebeur. Soms is heiligheid hoe ons sag praat en sag werk met mense, selfs wanneer ons moeg of geïrriteerd is. Om geduldig te wees met iemand wat ons verkeerd opvryf. Om eerlik te wees wanneer niemand kyk nie. Heiligheid kan wees om jou selfoon partykeer neer te sit en werklik in die geselskap van iemand teenwoordig te wees. Die een wat vir ons die moeilikste is, om die mense wat ons te nagekom het te vergewe. Om ruimte te maak vir mense wat anderste as ons lyk en dink. Om te luister voordat ons te vinnig impulsief reageer. Heiligheid is om vrede te bring waar daar spanning is. Dit is die gees wat gewone mense leer hoe om soos Jesus te leef. Want heiligheid is nie net iets wat hier in kerkdienste gebeur nie. Heiligheid gebeur ook in ons kombuise, daar waar jy op kantoor is, waar jy in jou motor ry. Heiligheid beleef ons aan ons etenstafels en hoe ons praat, mekaar liefhet en ander mense behandel. Dief het vir ons verlede week so mooi verduidelik toe hy vertel het hoe die Heilige Gees wat in ons harte uitgestort word, ons help en ons vorm juis om so te kan leef. Die Heilige Gees vorm ons. Die Heilige Gees vorm 'n heilige volk, 'n volk wat uitgekies is vir God. Dit is interessant dat die Bybel hom die Heilige Gees noem, want die Gees kom nie net om mense opgewonde te maak en die passie in ons harte op te vlam vir God nie. Die Gees kom om ons as mense ook te vorm. Ons sien dit in die gebeure daar wat in Handelinge 2 gebeur met die Pinksterfees, die uitstorting van die Heilige Gees. Dit was baie dramaties, daar was wind en daar was vuur en daar was mense wat in verskillende tale gepraat het. Maar Handelinge 2 eindig nie daar by die vuur en die dramatiese gebeure nie. Dit eindig by mense wat saam eet, saam bid, mekaar help en besittings deel, blydskap vind.
Ek herinner jou dat ons so 3 weke terug daai gedeelte gelees het uit Handelinge 2 uit en dit presies beleef het toe ons onsself die vraag gevra het, hoe lyk ons as 'n geloofsgemeenskap saam? Dit is wat die Gees kom doen. Hy vorm 'n nuwe soort menslikheid. Die Gees leer ons om soos Jesus te leef. Dis hoe ons naby aan Jesus leef. Paulus skryf dan in sy brief aan Titus hoe hierdie vorming en leerproses so gewortel is en so deel is van dit wat ons van God af ontvang by name sy genade, die genade van God. En ek wil vir jou so 'n stukkie daaruit saam lees van vers 11 af. Die genade van God wat verlossing bring, het immers aan alle mense verskyn. Dit voed ons op om die goddelose leefwyse en hierdie wêreldse begeerlikhede te laat vaar en met selfbeheersing, opregtheid en godsvrug in die teenwoordige wêreld te lewe. Terwyl ons uitsien na die gelukkige dag wat ons verwag, op daardie dag sal die heerlikheid van ons groote God en Verlosser, Jesus Christus, verskyn. Hy het homself vir ons as offergawe gegee om ons van alle ongeregthede vry te maak en ons van sonde te reinig, sodat ons sy eie volk kan wees wat ywerig is om die goeie te doen. God se genade vergewe ons nie net nie, dit maak ons nie net vry nie. Sy genade word vir ons gegee sodat ons gevorm kan word. Dit leer ons dan uiteindelik om lief te hê, om met integriteit te leef, om vrede te maak, hoe om met wysheid te leef, hoe om met selfbeheersing te leef en hoe om ander mense rondom ons raak te sien. Genade is God se lewe wat stadig begin blom. En ons beleef dit soos wat ons naby aan Christus bly. Die wonderlike dat God juis vir ons hierdie heilige oomblikke gee waarin ons dit kan beleef, is oomblikke soos gebed. Hy gee vir ons gebed, hy leer ons selfs hoe om te bid. Ons het die Bybel wat 'n heilige oomblik is, hoe ons naby aan God kan wees, hoe ons kan lees wat vir ons vertel hoe mense eeue lank belewennisse in God se nabyheid het. Hy gee vir ons die gemeenskap van gelowiges as 'n heilige oomblik. Die liggaam van Christus waar ons samehorigheid kan beleef, waar ons aan mekaar gegee word om mekaar te ondersteun, saam met mekaar te kan leer hoe hierdie heilige oomblikke in God lyk. Ons kry die heilige oomblik van aanbidding, waar ons God aanbid in die afhanklikheid in sy naam kan loof en prys. In ons geloof het ons die sakrament van die doop en die nagmaal wat 'n oomblik skep waar ons net weer herinner kan word aan God se nabyheid in ons lewe. Hierdie oomblikke word nie vir ons gegee sodat ons geestelik kan presteer nie, maar as maniere waarop ons naby aan Jesus kan leef. Want mense wat lank naby aan Jesus leef, begin op 'n stadium soos Jesus leef. Miskien is dit die mooiste ding van heiligheid. Dit maak ons nie minder menslik nie. Dit roep ons juis om uiteindelik waarlik menslik te word, soos wat Jesus self mens geword het. 'n Heilige lewe is nie 'n lewe wat bo ander uitstyg nie. Dit is 'n lewe waarin die karakter van Jesus stadig besig is om sigbaar te word. Dit, liewe broer en suster, dink ek is waarna ons wêreld eintlik smag. Nie perfekte, gepoleerde Christene nie, maar mense in wie die lewe van Jesus herkenbaar word. Want God se wil vir jou is eintlik sy heiligheid. En heiligheid is 'n lewe wat deur die Heilige Gees gevorm word in die teenwoordigheid van die Heilige God. Vriende, ons het vanoggend
'n oomblik wat deur God vir ons afgesonder word, waar ons weer sy nabyheid kan beleef. En dit is die viering van die nagmaal. Ons gaan nou begin om die sakrament voor te berei, maar ter voorbereiding vanoggend sing ons die wil van God, terwyl ons net so bly sit. Ek wil solank die kerkraad ook uitnooi om die tafel voor te berei en in hierdie lied solank die tekens uit te deel, en ek nooi ook die broers en susters uit wat saam met my hier by die tafel kom aansit om na vore te kom. En dan sing ons lied 250 vanoggend saam as die wil van God. God weet vra al ons liefde vir ons God en Heer, en liefde vir ons naaste, dis wat sy woord ons leer. Laat ons welvoeglik lewe, geheilig deur die Gees, 'n lewe met die Here Jesus, gekruisig na die vlees. Saam met Jesaja bely ons vanoggend dat ons skuldig voor die Here staan. Toe het ek uitgeroep, dit is klaar met my, ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein, en ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here die Almagtige. Een van die serafs het toe 'n gloeiende kool met 'n tang van die altaar afgevat en na my toe gevlieg. Hy het my mond aangeraak met die kool en gesê, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredings jou vergewe, jou sonde versoen. Liewe broer en suster, beleef vanoggend die teken van die nagmaal en die nagmaalviering as ons genadeverkondiging, die beste manier hoe ons dit vanoggend kan hoor. Die nagmaal is 'n teken dat God die wêreld eers so lief gehad het, dat hy mens geword het om sy liefde in hierdie deurmekaar wêreld sigbaar te maak. Sy groot teken van liefde is sy versoeningsdood aan die kruis. God nooi sy geloofsgemeenskap daarom uit om deel te neem aan hierdie verbondsmaaltyd ter nagedagtenis van sy groot liefde. Aan die tafel dink ons na oor hoe God se teken van sy groot liefde ook die sleg van hierdie wêreld oorwin, dat ons met hom 'n verhouding kan hê en sy liefde kan ken. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Hemelse Vader, ons dank U vir Jesus Christus wat met sy liggaam gekruisig is en sy bloed wat vergiet is om ons met die ewige lewe te voed en te versterk. Heer, dat ons nie met ons harte aan die sigbare tekens van brood en wyn vaskleef nie, maar gee dat ons nou ons harte ophef na die hemel waar Jesus Christus ons voorspraak aan U regterhand is. Gee dat deur die werking van U Heilige Gees ons geloof versterk word tot meerdere diens in die koninkryk en tot verheerliking van U naam. Hoor ons as ons saam met die hele liggaam van Christus wêreldwyd bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam. Neem, eet en dink daaraan dat Jesus vir ons gesterf het tot volkome versoening van ons sondes.
Die beker van danksegging is die bloed wat vergiet is van ons Here Jesus Christus. Neem, drink en dink daaraan dat sy bloed gevloei het vir die volkome versoening van ons sondes. Here Jesus Christus, ons dank U vir hierdie oomblik van rus en genade. Dankie dat ons vanoggend weer mag onthou dat ons aan U behoort, nie omdat ons alles reg kry nie, maar omdat U ons eerste lief gehad het. Terwyl ons nou so rondom die tafel saamkom, Here, bid ons dat ons deur U Gees gevorm word. Maak ons 'n gemeente waar daar vrede is, Here, waar mense welkom voel en waar genade groter is as oordeel. Here, laat ons gemeente waarheid met liefde praat. Leer ons om in die gewone ritme van ons lewe naby aan U te leef in ons huise, by die werk, in die gesprekke wat ons met ons medegelowiges het, Here. Die manier waarop ons mekaar liefhet, hoe ons luister en vergewe en omgee. Ons bring ook vanoggend die wêreld na U toe, Here. Ons dink aan die mense wat moeg is, mense wat swaar dra en alleen voel, mense wat dalk bekommerd is oor hulle toekoms en wat vrede nodig het. Laat die teenwoordigheid ook daar naby hulle wees. Soos wat die tekens van die brood en wyn ons vanoggend weer daaraan herinner het, Here, mag ons opnuut onthou dat U genade ons steeds dra, U Gees steeds in ons werk en U ons nooit alleen laat nie. Saam bid ons dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Die geloofsbelijdenis vanoggend neem ook die vorm van 'n lied aan. Kom ons staan en dan bely ons geloof saam met Vonk 572. Julle is die lig vir hierdie wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en so gee dit lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die Heilige Gees se teenwoordigheid is saam met ons waar ons ook mag gaan. Amen.